Ons het al baie kombinasies van sekere getalle gedoen. So kom ons kyk net gou vinnig weer dat ons kan onthou hoe ons dit moet doen. So jy kan een van die volgende metodes gebruik, het ek al bo geskryf. Jy kan of 'n getallelyn gebruik. So jy kyk, sê maar nou jy het nou 1, dan kyk jy hoeveel keer moet jy van 1 spring tot by 10 en dan sal dit jou antwoord wees. Of jy begin by 3 en kyk hoeveel keer jy tot by 10 moet spring en dit sal jou antwoord wees wat jy daar skryf. Of jy kan op jou vingers tel. Nou jy sit al 10 jou vingers op en sê maar nou dis 1, dan kan jy 1 wegvat en die res van die vingers tel om te kyk hoeveel bly oor. Of jy kan dit ander kant toe omdoen, al jou vingers afhou en as daar enetjie is, dan sit jy 1 op, dan kyk jy hoeveel is nog steeds af. Of jy kan, soos ons altyd gedoen het, kolle teken. So sê maar nou daar's 3, dan kleur jy die ander kolle 'n ander kleur in en dan kyk, tel jy hulle en dit sal jou antwoord wees wat jy skryf. Nou binnekort gaan ons kombinasies van somme maats raak met die breekgetalle op. So kom ons kyk gou hoe gaan ons vandag die breekgetalle op aktiwiteit doen. Jy moet jou sprykaarte gebruik. Ons gaan nie meer kolle teken soos wat ons altyd het nie. Nou onthou ek het gesê daar's 'n geheim mos onder elke nommer wat aan hierdie kant staan. So ons het ons 1 van die 12 en onder die 2 is daar mos 'n 0. En die 0 het 'n baie belangrike werk, want hy hou mos die plek van die nommer wat bo-op hom kom. Dan skryf ons vir 2 sommer bo-op hom. En saam maak die 1 en die 2 12. So ons het mos gesê ons kan hulle nou bou met ons sprykaarte. Ons kry ons 10 en ons kry ons 2. Nou ons weet ons kan nie ons 2 daar sit nie, want dan maak dit 20. Die 0 hou mos die plek van die nommer wat bo-op hom moet kom. So ons sit vir 2 bo-op die 0. En daar is ons 12. En as ons hom uitmekaar uithaal, kan ons sien dat 12 is gelyk aan 'n 10 plus 'n 2. Dan kan ons weer vir 2 bære. Ons volgende nommer is 17. Ons kry ons 7. Sit hom bo op daai 0, nie op die 1 nie, anders bou hy iets anders. Want die 0 is sy plekhouer. Dan het ons nou vir 17. En as ons hom uitmekaar uithaal, dan kan ons weer sien. 17 is gelyk aan 10 plus 'n 7. Ek wil hê jy moet die res van hulle nou self gaan probeer en gebruik jou sprykaarte daarvoor. Later in die jaar sal ons groter nommers gebruik wat ons dan opbreek.